Wel, is so lekker om vandag vir saam met julle te kan kuier en ons gaan aan met ons reeks Battle Ready. Welcome, and I trust that as I share this word today that you'll be ready for whatever battle you are facing currently. In ons kerk het ons hierdie reeks tans aan die gang en as ons dink oor ons lewens en die wêreld waarin ons is, is daar gewoonlik twee tipes mense, die wat eintlik bietjie ignorant is, naïef is of ons regtig in een of ander stryd is en die wat nogal obsessed is daarmee. But the Bible is very clear that we are in a spiritual battle. Last week, Evan spoke about Ephesians 6, that we are in a spiritual battle and we need to take a stand in the spiritual battle. So, ek weet nie in watse geveg jy tans is nie, maar ek wil hê jy moet vir 'n oomblik net jou regterhand neem en dit hierso teen jou slaap neersit en dan jou linkerhand ook vat en teen jou slaap neersit. And as you look at these two hands next to your head, I want to tell you that one of the worst battlefields are actually between your hands. Die slag in ons kop is massief. En wat ons hier veg, bepaal eintlik alles in ons lewens. And today I want to look at the battlefield of the mind and how the presence of God, praise and prayer can help you win every battle in your head. I want to take you to the date of 25 January 2023, and I was going for an eye test. And as I went to the eye test, the specialist told me there's nothing wrong with my eyes, but there's something behind my eyes that is causing something that changes my perception and my vision. En terwyl ek daar gesit het, het ek vir hom reguit gevra, "So dink jy dis 'n tumor?" En hy het vir my gesê, "Ja, ek dink dis 'n tumor." Nou, om 'n breintumor te hê, nog sonder die diagnose, want ek sou eers die volgende dag gaan vir 'n MRI scan, is daar reeds nogal vrees aan die hand. I remember for about a 3-hour period, I went back home. My wife was with me, and fear started to grip me. My head started to spin. I literally imagined the worst outcome. Toe ons die kinders in die bed gesit het, het ons gaan sit op ons bank en ons begin bid. En ons het gesê, "Here, ons bring hierdie ding na U toe." It was during our prayer and fast week with the theme miracles was our whole prayer and fast week theme. And I was to lead the Thursday evening citywide prayer meeting as the spiritual oversight. I remember as we sat that Wednesday and we sat before the Lord, immediately he took me to Psalm 27. Hy het Psalm 27 vir my kom gee. En soos ek dit begin lees het, soos ek dit begin bid het, het die vrees begin gaan. Het dit wat tussen my kop rondgehardloop het, begin stil word. En ek wil graag Psalm 27 saam met jou lees vandag. So let's read Psalm 27 together. The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life, of whom shall I be afraid? When evildoers assail to eat up my flesh, my adversaries and foes, it is they who stumble and fall. Though an army encamp against me, my heart shall not fear. Though war arise or break out against me, yet I will be confident. One thing I've asked of the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, and gaze upon the beauty of the Lord, and to inquire in his temple. For he will hide me in his shelter in the day of trouble, and he will conceal me under the cover of his tent. He will lift me high upon a rock. And now my head shall be lifted up above my enemies all around me. And I will offer in his tent sacrifices with shouts of joy. I will sing and make melody to the Lord. Hear, O Lord, when I cry aloud. Be gracious to me and answer me. You have said, "Seek my face." My heart says to you, "Your face, Lord, do I seek." Hide not your face from me. Turn not from your servant in anger. O you have been my help. Cast me not off. Forsake me not, O God of my salvation. For my father and mother have forsaken me, but the Lord will take me in. Teach me your ways, O Lord, and lead me on a level path because of my enemies. Give me not up to the will of my adversaries, for false witnesses have risen against me, and they breathe out violence. Verse 13. I believe that I shall look upon the goodness of the Lord in the land of the living. Wait for the Lord. Be strong and let your hearts take courage and wait for the Lord. Ek onthou toe ek daar aan daar sit en die Here met my hierdie begin praat en ek deur hierdie begin bid, het daar iets in my hart begin settle en daar was iets in my hart wat gesê het ek kan hierdie face, wat ook al môre in die MRI scan gebeur. Dawid skryf hierdie Psalm en Dawid is besig om te praat van fisiese vyande. Ja, hy het baie van hulle gehad. Maar ek glo ook, as ons die res van die Psalms lees, dat Dawid ook net sowel kom praat van die vyande hier in sy kop, die vyande hier in sy hart. Want ons weet Dawid het nogal baie vyande hier binne en hier gehad. David had to deal with depression and anxiety and fears, and most probably he had a mental fight that he had to fight as leader of Israel and somebody being on the run. And therefore, I also want to read quickly in light of that I'm going to interpret this scripture with the battle in our minds. I also want to read 2 Corinthians 10 verse 3 to 6. Want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons nie die stryd volgens die vlees nie. Paulus praat hier en hy is besig om sy apostelskap te verdedig. Want die wapens van ons stryd is nie in die vlees nie, maar kragtig deur God om vestings, strongholds neer te werk, terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerk word teen die kennis van God en elke gedagte gevange neem tot die gehoorsaamheid aan Christus en ons gereed hou om elke ongehoorsaamheid te straf wanneer julle gehoorsaamheid volkome is. The English says we demolish arguments and every pretense that sets itself up against the knowledge of God, and we take captive every thought and make it obedient to Christ. En ons sien hierdie prentjie that our thoughts can run wild, but we need to take it captive and bring it under the obedience of Jesus Christ. So terug by ons teks. Dawid is onder 'n aanval. Nou ek het nou gesê dit is ook fisiese aanval, maar ek glo ons kan ook interpreteer vir ons hierdie aanval wat hier tussen ons kop gebeur. He's under attack and there's enemies running after him or coming to him. We can actually see it in the scripture. Hulle begin die aanval teen hom. Dan is daar 'n weermag wat teen hulle stelling opneem en dan uiteindelik begin die oorlog. And maybe you've experienced this in your life. One little negative thing starting to fight in your head and it starts to kind of like snowball, and suddenly the attack starts and suddenly it's just full scale war in your head. Now, throughout my battle and my journey with depression and anxiety that God has given me so much victory over, I can speak freely about it because I know there is victory. I've come across various good people who are Christians, but who are also very well trained, either psychiatrists or psychologists that can really help us. En ek is een van die ouens wat glo ons moet 'n holistiese benadering hê. Die antwoord is ultimately in die Here en in sy waarheid. Ons gaan nou daarby uitkom, but God uses the medical world as well to help us see and identify and be changed. So I came across this doctor called Dr. Daniel Amen. Nou wat 'n great naam om te hê as jy 'n Christen psigiater is. He's helped Pastor Rick Warren in Saddleback and their whole church with mental health issues and to address that, and also other things like the Daniel fast, etc., etc. But he's got this analogy that he uses for the battlefield of the mind, and he calls them ants, mure. Nou ek weet nie of jy 'n muurplaag al in jou huis gehad het nie. Maar dit voel vir my waar ons bly is daar hele muurshoop waarop ons bly. Mure kom oral in. Ants get everywhere. En hulle maak skade. ANTS in his acronym stands for automatic negative thoughts. And literally, this war zone in our heads can be crawling with ants, automatic negative thoughts. He says the following: "Just because you have a thought has nothing to do with whether it's true. Thoughts lie. They lie a lot. And it's your uninvestigated or unquestioned thoughts that steal your happiness. If you do not question or correct your erroneous thoughts, you believe them. And you act as if they are 100% true." Oomblik vir oomblik is hierdie goed wat hier binne aan hardloop en rondvuur, kan vir ons lieg. Ons sê baie keer moet 'n wag voor jou mond sit, maar ek dink eintlik om te wag voor ons gedagtes sit. Imagine our kids from age 3 or 4 can be taught how to actually question their thoughts and not to believe everything that they think or even feel. We need to challenge it. So voor ons by die skrif gaan kom, wil ek ons help om te identifiseer watter tipe mure ons het. Hy identifiseer nege tipes mure, nine types of ants that is actually coming from for us in our heads in this battlefield of the mind. And the first ant is what we call the all or nothing ants. Thinking that things are either all good or all bad. It's all or nothing. Second one is less than ants. Comparing and seeing yourself as less than others. Ooh, ons almal hou daarvan om die vergelykingsspeletjie te speel. En ons speel hom hierso. Mense weet nie eens ons vergelyk onsself, hoe ons lyk, wat ons ry, waar ons bly met ander mense nie, but we're constantly comparing. Just the bad ants, nommer 3. Seeing only the bad in situations. Jy kan 'n wonderlike verjaardagpartytjie gehad het, maar die koek was laat en jy dink die verjaardagpartytjie was 'n failure geweest because you only see the bad in everything. The guilt beating ants. Thinking in words like "I should", "must", "ought" or "have to". En alles word die heeltyd deur guilt gedryf in jou lewe. Het jy ooit gewonder hoekom die GPS tannie, jy weet mos nou ek is nie baie mal oor die GPS tannie nie. Hoekom sy nie jou vloek as jy verkeerd gery het nie? No, she just tells you "recalculating", Afrikaans herberekening. She's not going to swear at you when you've missed the off-ramp. And sometimes we think when we miss things in life, then guilt is going to shout back and swear back at us. And these are these guilt beating ants. I want to beat you up, literally. Baie hard op jouself. Volgende ant is labeling ants. Attaching a negative label on yourself or somebody else. You label. When you see that type of person, see that race, see that type of behavior, you label them immediately. Ooh, die volgende een is een wat ek baie mee sukkel. Fortune telling ants. Predicting the worst possible outcome for a situation with little or no evidence for it. Daai aand in Januarie toe ek op daai bank sit, voor ek op die bank gesit het eintlik en voor die Here vir my sy woord gebring het, het ek die ergste verwag. I'm not going to see my kids grow up. I'm going to die in the next couple of months. Fear gripped me because I was fortune telling. I had a little bit of data or evidence, but not all of it. And I thought and predicted the worst possible outcome. 'n Ander een is mind reading ants. Believing you know what other people are thinking about you, even though they haven't told you. You're assuming, you think you can, and that can keep you busy in your head with a massive battle. If only and I'll be happy when ants. The if only, you're arguing with the past, regrets, ifs, ifs, and you long for the future. You never live in the present. It's always in the past or in the future. En dan die laaste een is blaming ants. Blaming always somebody else for your problems, never taking responsibility for yourself. Ek weet nie wat se mure in jou kop rondkrioel nie en watter van hierdie jy identifiseer nie, but Dr. Amen gives us these nine ones, and this can help you identify what are the automatic negative thoughts that you constantly have. Maar kom ons gaan terug na die teks toe. With this in mind. In verse 2, David says, "When the evildoers assail me," To eat up my flesh, my adversaries and foes. It's they who stumble and fall. And though an army encamp against me, my heart shall not fear. Though war arise against me, yet I will be confident. Hulle jaag, hulle val hom aan. Die hele weermag neem teen hom stelling op en die oorlog breek eintlik uit. Hierdie aanval is op pad. How would you respond if that is not just physically but also mentally this is happening to you? What is your response? Well, I can tell you my response would be, "God, get me out of here. Lord, send down fire from heaven, crush my enemies. Lord, do something in my head." What does David say? Verse 4: "One thing I've asked from the Lord, that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and to inquire in his temple. For he will hide me in his shelter in the day of trouble. He will conceal me under the cover of his tent, and he will lift up my head, or he will lift me up high upon a rock." Verse 7 and 8, but later, "Hear, O Lord, when I cry aloud. Be gracious to me and answer me. You've said, 'Seek my face.' My heart says of you, 'Seek his face.' Your face, Lord, I will seek." Can you see what David does? Hy vra nie vir die uitkoms of vir redding nie. Wat doen hy? Hy vra dat hy die Here sal sien. Hy vra vir sy teenwoordigheid. Hy vra, mag ek u aangesig soek? How could he do that? Because earlier in verse 1, he made a proclamation where he said, "The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear?" He already proclaimed not "The Lord will give me light" or "The Lord will give me salvation." No, his proclamation was, "The Lord is my light and my salvation." Laat my dink aan laasweek toe Evan gesê het oor die wapenrusting. In sy gebedslewe vra hy, "Here, wys my die wapenrusting, wys my die wapenrusting." En toe sien hy Jesus. Nee, maar wys my die wapenrusting. "Show me the armor of God." And then he saw Jesus. Because Jesus is the armor. He is the salvation. He is the belt of truth. He is the breastplate of righteousness, etc., etc. You see, David knew that the answer was Jesus. He knew that all he had to do was to gaze upon the beauty of his answer, of his light and his salvation. It's amazing. He asks one thing, and actually it was three. He says, "One thing I've asked." And then he says, one is to dwell in the house of the Lord forever. What does that mean? Now, the house of the Lord in that time was the temple or the tabernacle. But now, today, there's not a specific place and time where God dwells. No, he's everywhere. This speaks about his presence, the consciousness of knowing that we live in the presence of God. And here I want to say two things. Somtyds moet ons weet dat ons in sy teenwoordigheid moet inkom. Hy is al reeds daar, maar ons het nodig om stil te raak. He is manifest. We need to become aware of his presence, and that's why we need to have quiet time. Find a quiet space, a quiet room, maybe get into nature to dwell in the house of the Lord forever. But there's also this other side where we need to be conscious of him constantly, whether you're sitting in the boardroom of langs die rugbyveld by jou kind se rugby, of as jy moet doeke ruil. Is to constantly be aware that God is with you. God is with you. So David says, "I want to dwell in the house," but not just be aware of his presence. Secondly, I want to gaze upon the beauty of the Lord. And then I want to inquire in his temple. Ek wil vir hom vra, "Here, kom red my." En hy het gedoen. Maar eers later. He first wanted to dwell and gaze. Nou daai woord "gaze" is van die Hebreëse woord kaza en dit beteken to see, to behold or to perceive. Maar weet julle wat, ons hardloop so rond in die wêreld. We are more glancers than gazers. Can I ask you, are you a glancer or a gazer? Glance is ek kyk vinnig. Gaze is sê ek kan nie my oë van hom afvat nie. In our house, We have a double story and there's this big window that literally looks out on the west. So every night when the sun sets is almost the time when we are done eating, we have to go up and bath the kids. En hoeveel keer stap ek daar verby en ek glance net na 'n pragtige sonsondergang, maar ek het 'n seun wat 'n oog het vir 'n mooi ding. So Wynand sal my elke nou en dan roep en sê, "Papa, papa, kom kyk, kom kyk, kom kyk." And he's glancing not, he's gazing. He's gazing. Hy kyk intently. He's seeing, he's looking. David sê, "One thing I've asked, to gaze upon the beauty of the Lord." David doen dit. En die feit dat hy nie vra vir redding nie, maar hy soek die teenwoordigheid van die Here, kan ek vandag vir ons vra. Vriende, voor ons hierdie battlefield of the mind wil aanvat, we first need to stop and stare. In die woorde van One Republic se ou liedjie, "Stop and stare, stop and gaze into the beauty of who God is." Manne, as jy nie weet hoe mooi die Here is nie, Dawid, 'n man, the warrior, het hier geskryf. Ons moet veral leer om te stop in hierdie gejaagde lewe, to dwell in his presence and to gaze, and then we can ask for deliverance. Hy kyk. Maar baie keer is ons so familier. Dis soos, imagine jy gaan na die Grand Canyon toe en jy het vir 20, 30 jaar gespaar om daar uit te kom. Ek was nog nooit daar nie, maar ek wil graag. En jy sien hierdie beauty en it's amazing. Jy sê you just can't stop gazing. Maar daar's mense wat elke dag daar werk, dag in dag uit, dag in dag uit. Die Grand Canyon toergidse. The danger with being surrounded by such beauty constantly is that you can become familiar and not hungry and needy anymore to see the beauty. Is dit dalk so met ons? Ons is so gewoond aan die Here, ons stap verby daai venster, ons stap verby, maar ons stop nie meer en staar soos Dawid ons beveel om te doen nie. En ons sien dan nou, soos hy stop en hy is in sy teenwoordigheid, begin goeders te draai. Listen to verse 6. "And now my head shall be lifted above my enemies." Onthou, ons praat van die battlefield hierso. Says, "As I'm in your presence, suddenly my head starts to lift. And I will offer in his tent sacrifices with shouts of joy. I will sing and I will make melody to the Lord." He's praising, he's singing, he's shouting for joy. En daar wil ek jou uitdaag en nooi. I think we need to get a little louder. When the enemy comes in and these ants start to invade, we need to praise, we need to shout, we need to start to proclaim who God is. En dis wat ek jou kan terugvat. Toe ek die volgende aand in daai gebeds en vasweek moes nog steeds die aand lei, do you know what I did? I went back to Psalm 27. Daai middag het ek die uitslag toe gekry. Dit is 'n breintumor, dit is op my pituitêre klier wat hy sit. And I resolved in my heart, regardless of the outcome of the scan, I will still lead that evening because I still had a word to deal that was still the truth, regardless of my situation. And as I that evening, we prayed and we prayed and we praised and we prayed, I just felt everything fall off because I knew, regardless of what's going to happen in the future, I didn't know if it's malicious or not. I had no idea. But God's word was still true. "The Lord is still my light and my salvation. Whom shall I fear?" And in that moment, his light started to shine on all the ants in my head. En dis wat gebeur. Sy lig en sy redding begin te skyn op ons. As we are gazing upon him, he starts to lift our heads above our own thinking eintlik. En hy het in daai oomblik van lof en aanbidding, soos ek die woord van die Here oor my lippe gekry het, het die Here begin deurbraak bring. You see, sometimes we can't sing. I can sing, I know. Thank you, Lord, you've given me that gift. Maar dalk kan jy nie sing nie, maar jy kan bid. Jy kan in die kar klim en daai lof en aanbidding crank and you can praise even though nobody else is hearing you, because God doesn't think how you listen. He's looking at your heart. And in that moment, in his presence, you start to praise and you start to pray, and the word of God starts to trump the lies, the ants in your life. En dis wat ek gedoen het. Die woord van die Here het dit begin verander. Maar kan ons stil genoeg word om die ants dood te maak in ons lewens? Om hierdie mure in ons lewens uit te kry. And we can only do it when we allow to get into his presence. To stop and stare and gaze and let his light start to shine upon this ant. So what do we do? Kyk na hierdie dier op die skerm. What is this? This is an anteater, 'n muurvreter. So hoe fight ons hierdie ants? En dit is vir my so amazing hoe Dr. Amen is actually amening the word of God. In Psalm 43 verse 5, David says, "Why are you so downcast, O my soul? Hope in God." Hy kyk binne toe. Hy's eintlik besig om te bevraagteken wat hy dink. En hy preek vir homself en sê, "Hoop in die Here, hoop in die Here, daar's waarheid oor jou." So hier's 'n paar praktiese goed en 'n paar weke terug het ek dit ook met julle gedeel, wat ek jou wil aanmoedig wat om te doen wanneer die gedagtes kom. How do you eat the ants? Hoe bring jy die muurvreter in? En hier is die grootste muurvreter. Hier sit hy voor my. Hoe ons die negatiewe gedagtes, die leuns in ons lewens fight. Whenever you feel a sad, mad, nervous or out of control, do the following. Skryf neer. Wat is jou ant? Skryf neer. Skryf neer daai gedagte. Want die oomblik as jy hom op papier sit of op jou foon neersit, dan sien jy hom, jy kry hom uit jou kop uit, jy kry hom uit jou gedagte. Jy sit hom daar neer en skielik kan jy van buite af kyk. En die tweede ding wat jy doen, is identifiseer wat is een van hierdie nege spesies is hy. Is hy die blaming ant? Is hy die guilt beating ant? Is hy die fortune telling ant? Sit dit 'n label langs hom en sê vir hom, "Nou sien ek wat jy is." Dis soos Dawid wat sê, "Why you downcast, oh my soul?" He's questioning. Hy kyk terug en hy sien wat gaan nou hier so aan. En dan vra jy jouself 'n derde vraag. Is dit regtig waar? Weet wat ek nou dink? Is hierdie regtig waar? Is it 100% true? En die volgende vraag is, wat voel ek terwyl ek hierdie dink? How do I feel? Or how would I feel if I didn't have this thought? En dan you replace it with the truth of God. 'n Paar weke terug, onthou ek het vir julle geskryf, as jy in die kerk was of online gekyk het, sou jy sien, ek het 'n leuen neergeskryf wat ek geglo het relatief. En bo dit het ek die waarheid van God gaan neerskryf. Waar kry ek die waarheid? Ek eet hierdie op. Ek memoriseer dit. Ek kan nie vir sê hoeveel kere ek Psalm 27 vers 1 en 2 al in my lewe opgesê het nie. In those moments where the ants start to crawl, I would speak out literally, "The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life, of whom shall I be afraid?" Remember 2 Corinthians 10 spoke about the strongholds that we need to tear down. Now I'm saying, no, the Lord is my stronghold. He's the stronghold of my life. He is greater than any other stronghold that wants to lift itself up against the knowledge of God. And in this moment, I'm taking every thought captive and making it obedient to Christ, onderdanig aan Christus. Jo, ek is besig om hierdie mure op te vreet. And then lastly, you make ant killing a daily habit. Doen dit elke dag. Doen dit elke dag. As jy gaan kyk daar van Dr. Amen se goeders wat so briljant is, was ook 'n kort videoetjies. Hy moedig mens eintlik aan om dit 100 keer oor en oor te doen. Dan begin dit 'n habit te word, soos jy kan sien wat ek dink. Expose it for what it is, then you start to kill it and replace it with the truth of God in your life. Ek sluit af met die laaste vers in hierdie amazing Psalm waar hy sê, "I believe that I shall look upon the goodness of the Lord in the land of the living." Ander vertaling sê, "I'm still confident of this. I will see the goodness of God in the land of the living." Meaning now. Nie net eendag nie. Now I'm going to see the goodness of God in the land of the living. But what should we do? Wait for the Lord. You cannot wait when you're in a hurry. We need to dwell in his presence, gaze upon, and then we can ask him to expose the lies. Wait on the Lord. Be strong. Be very courageous. Let your heart take courage. And then again he says, "Wait for the Lord." Friends, this battlefield, hierdie slagveld hier tussen ons ore, moet gewen word. You can take courage. You can win this battle. And when this is healthy, wow, what cannot we do for God's kingdom? Maar dis wanneer hierdie geveg aangaan, voor die vyand ons so krepel, ons so stil maak en sê, "Jy het nie 'n stem nie. Jy kan nie gaan disippels maak nie. Jy kan nie mense van die Here vertel nie. Jy kan vir mense gaan bid nie." But when we win this battle in our minds, clothed with Christ, our armor, what an impact we can make in this world. I want to pray that God will give you the grace to gaze upon his beauty and to see how he lifts your head in your life so that you can, one, be happy, fulfilled, but make a massive impact in the world around you. Kom ons bid saam. Here, ek kom sommer vanoggend. En Here, ons wil kom lewe spreek teen elke negatiewe gedagtes wat die vyand so hier in ons gedagte wêreld mee werk. En Here, ons het gesien wat al hierdie mure is. We've exposed the ants. Help us now to practice exposing and killing the ants with the truth of God in our lives. Lord, thank you that you call us to take every thought captive and make it obedient to Christ for your glory and for your name. Here, ek bid dat mense die krag sal ontvang in daai oomblikke wanneer hulle spin en daai koppie hardloop om te stop and to first gaze into the beauty of our light and our salvation. En in daai oomblik perspektief te kry, dalk goed te begin neerskryf, goed is te expose, and you will lead us to complete freedom because there's freedom in Christ. That's why you came to die on the cross and you rose on the third day to bring us freedom also from the battlefield of the mind. Dankie, Here, in Jesus se mooiste naam. Amen. Ek moet ook net eindig deur te sê dat die Here 'n wonderwerk in my lewe gedoen het. Die tumor is toe 3 weke later uitgehaal. Hy was nie kwaadaardig nie. Ek het wonderbaarlik vinnig herstel en hy het nooit weer teruggekom nie. En dis net 'n getuienis. Een, dat die woord van die Here is waar en ek kon op dit staan. En ek is net so dankbaar om dit te kan deel. So I thank God who completely healed me from the tumor. Everything is fine now, and I pray that as you keep on pursuing him, gazing on his beauty, that you will walk in the fullness of what God has for you. Bless you.